Kyk, toe ek nog jong was, my ouma het altyd gesê, raai net vir my weer gewerk, toe hoor ek dit mense sê. Soms hoor ek maar net, en almal goed. Dis 19 November en jy luister na Klets en ons is uiteindelik terug. Baie dankie vir almal wat gegil en geskree het. Ons waardeer dit. Hier is ons. Hoe lank was dit? Die 4 mense wat baie ontstel was, dat ons nie op die lig is nie. Ja, dankie vir julle. Ons waardeer dit baie. Hoe lank was ons af? 'n maand? 3 weke? 3 weke. Ja, so is ook nie so bad nie. Maar hier is ons terug. Net hier op Afrikaans.radio. Baie dankie dat jy ingeskakel het en dankie dat jy ons gemis het. En dankie dat jy 'n boodskap gestuur het om te hoor of ek nog lewe. Niemand het natuurlik 'n boodskap gestuur om te vra het ek en jy dalk gestry. En ons is nou kwaai vriende en dis hoekom ons dalk nie meer klets doen. Maar so maybe. Nee, want ons stry maar hier, Matthys. Ons stry hier vir almal. Kyk, as dan nou, ek weet nie was van vuil wasgoed was in die publiek, dan is dit maar hier word dit gebeur, so hulle weet. Ja, clean, maar kyk, as ek en jy vuil wasgoed was en ons was mekaar se wasgoed, dan moet ons dit eerder nie opneem nie. Ja, maar okay, dis anders om mekaar se wasgoed te was. Dis amper of caring for one another. Okay, ja, true that, ja. Ja, dis omdat jou onderrok of jou onderbroek vuil is, dan was ons dit maar vir jou. Dis maar basies dit. Ja, dis daai sessies wat ons het nadat ons by ons sielkundige was, dat ons net gou 'n bietjie debrief. Gaan mekaar se wasgoed ophang en of stysoft ingooi of so aan, net seker maak die ander een is okay. Anyway. Hoe was jou vakansie, Matthys? My vakansie was heerlik geweest. Dit was lekker, dit was cool, dit was reënerig. Dit was perfek, net soos wat ek dit wou gehad het. Kyk, dis mos maar 'n groot ding vir my. Ek weet ek begin al hoe meer partykeer wonder, is ek regtig Afrika? Is daar genoeg Afrika in my? En ons gaan dan later daaroor praat natuurlik oor die hele solidariteit en die Afrikaners van nie in ons naam nie, maar ek wonder partykeer as ek kyk na hoe ek van weersomstandighede hou, is ek nie baie meer Europees as wat ek eintlik Afrika is nie. Ek het definitief daai besluit al geneem. Ek dink ek is definitief 'n bietjie meer Europees. Ek hou van 'n Mediterranean klimaat. En 'n bietjie son en see en swan op my vel. Maar nie vir verlengde periodes van tyd nie. Definitief nie. Nie van 45 grade vir 'n week lank elke dag nie. Dit deug nie vir my nie. Weet jy wat is my ding, Matthys, wat ek nou uitgefigure het? Ons het nou die laaste paar dae in Gauteng verskriklik baie reën gehad. Ja, dit was hier. En hemel julle, ek het vanmiddag teruggery. Vanmiddag het die son so klein bietjie uitgekom en ek het teruggery van Irene af, waar ek daar was vir 'n meeting. Natuurlik vanoggend aangetrek in my tights en my Dr. Martens en 'n baadjie en die hele storie, want dit was koud vanoggend. Dit was vrieskoud want ons is nou al deur 3 dae se volledige deurdringende konstante reën. En ek weet dit was, ek dink maandag was die maksimum 16 grade gewees hier in Gauteng. So dis 'n wintersdag gewees. Ja, for all intended purposes. En toe ek nou vanmiddag terugry, toe die son nou uitgekom en ek is soos, what fresh hell is this now? Maar anyway, daarom die baadjie, onder die baadjie het ek daarom 'n kort my hemp aangehad, maar ek lyk natuurlik soos 'n idioot. Jy weet, ek gou daar in Discount in met my kort hemp en my stockings en my Doc Martens. I can imagine that's a sight for sore eyes. No, it's beautiful. It will heal any pair of sore eyes. What can I say? If I don't compliment myself, no one will. Look nonetheless, at that ego. Die punt wat ek probeer maak is, ek het die gevolgtrekking gekom, Matthys, ek hou van warm weer wanneer ek op vakansie is. Okay. Wanneer ek op die strand kan lê, wanneer ek kan gaan hike, wanneer ek niks het om oor te worry nie, wanneer ek in die natuur kan wees, dan hou ek van warm weer. Maar as ek moet produktief wees, I'm a European. I'm an absolute Scandinavian actually. Beyond European, I'm a Scandinavian. Maar as jy daaraan dink, dit is hoekom die Europeërs Suid-Afrika toe kom in die somermaande, want hulle kan in 4 warm weer op die strand lê en dit is vir hulle lekker en dan gaan hulle terug na 'n gematigde Europese klimaat toe. Hulle kom top op Vitamiene D. Ja. Ja, so almal wat in Europa is en wat oor see bly waar dit koud is ons beny hulle eintlik hier en daar. Kyk, dit was nou al lekker, ek was nou in die park gewees saam met Sofia. En ja, ek dink Sofia is bly die son skyn. Sy's moerse bly, dit reën nie. Sy het heeltemal ontneem gevoel, versaak gevoel eintlik. Maar dit is nou
dis nou die beautifulste, as die son so saggies begin uitkom, en dis nog so klam, en dis nog so nat, so dit was regtig lekker. En dis nou vars, dis nou vars, ja, dis nou vars, ek het dit regtig baie geniet. Maar terwyl ons daar is, oor of ons Europeërs is en ons Afrikaners is, of van Afrika is, die afgelope ruk natuurlik, wat seker in die media, terwyl ons af was, die Afrikaanse spektrum die meeste geoordonder het, is die 40 Afrikaners wat die brief geskryf het, nie in ons naam nie. Wat basies gesê het dat alles wat Trump sê van Suid-Afrika, dis maar eintlik die onderliggende toon, toe ek nou uiteindelik die brief kon onder oë gekry. Het jy toe nou die brief gelees? Ja, ek weet jy het dit vir my gestuur, maar jy het hom gelees, Ja, ek het hom toe nou gelees en onder oë gekry, wat hulle nou maar basies net sê, dat daar is nie wit volksmoord in Suid-Afrika nie. En dit is nie so erg in Suid-Afrika soos wat Trump dit uitmaak nie. Maar ek meen, dit is 'n narratief wat nou al vir hoe lank al gesê is, en so het, volgens my kennisstrek, het AfriForum en Solidariteit dit ook gesê, dat hulle het nooit gesê vir Trump dat dit is wat daar gebeur het nie. En weer eens, ek is nie hier om AfriForum of Solidariteit te promoveer na die reding nie. Maar wat my wel 'n bietjie geïrriteer het van die brief, is die cloud waarin die brief geskryf is dalk. So die cloud en wie die auteurs is van die brief, of wonder ons nog steeds, wie is die auteurs? Kom dit uit Dirkou uit, of kom dit regtig uit die 40 individue se pen uit? Een van die dinge wat my in die brief, wat ek dink as mens mooi gaan lees in die brief, is daar sekere aspekte wat ek eerlikwaar kan sê, ek kan saamstem met dit, en ek dink julle pen iets vas daar. En dan is daar ander gedeeltes waar ek net so half 'n bietjie gatvol voor is. En dit is die feit dat Afrikaners en blanke Afrikaners se white guilt raak soos 'n onderrok wat uithang. En ek dink ook dat op een of ander stadium moet die blanke Afrikaner begin ophou skuldig voel en actually dan net iets begin bou. Want dit is eintlik, daai ondertoon in die brief het my relatief afgepis. Maar vir die res van die goeders, ek sal hom nie teken nie, maar I see your point. Ja, ek weet nie eintlik wat om te sê daaroor nie, Matthys. Ek het baie gemerk, ek het nie die brief gelees nie. Ek het van die onderhoude na die tyd gekyk. Ek het vroeër vandag gou onderhoud gekyk wat op French English TV gehous is, onderhoud of 'n debat wat gehous is. Okay, die host was terrible. Kan ek net met dit begin? Die host op daai show is horrible. Ja. En hy is so one-sided en hy maak nie so geheim daarvan nie. Hy probeer dit nie eers bietjie camouflage of net 'n bietjie journalistieke acumen agter dit gooi nie. Maar dit was 'n debat tussen Piet Kroukamp en Ernst Roots oor die hele ding. Ek was absoluut torture om te kyk, want ek meen die twee debatteer nou in rigtings in en niks kom by mekaar uit nie. En hulle kan nie, dit almal sê hulle dieselfde ding, maar hulle kan nie tot op 'n punt kom waar hulle mekaar se punte insien nie. Hulle debatteer vir die punt om te debatteer. Nie om gemeenskaplike punte te vind nie, maar om te debatteer, want ons moet. En om eintlik iets slim te klink. En weet jy wat, Matthys, ek weet jy sê in die debat het weer eens, en ek het regtig probeer objektief na die debat kyk, en Piet Kroukamp, dude, jy het baie goeie punte, maar partymal moet jy net 'n klein bietjie luister na wat die ander ou sê. En ek dink wat gebeur het hier met hierdie ding. Jy weet Matthys, dis soos enigiets in die lewe. En dis 'n baie sad ding. In enige beroep wat jy is, en jy kan 'n kenner wees in enigiets, en jy kan 10 keer reg wees. Maar as jy 1 keer verkeerd is, dan onthou mense jou vir net daai 1 keer wat jy verkeerd is. En onthou jou nie vir die 10 kere wat jy reg was nie. En ek moet jou sê, ek dink nie hierdie 40, whatever mense hulle nou moet noem, was al regtig reg oor enigiets nie. Ek dink jy hulle maak 'n paar punte, maar geen mind-blowing punte, wat ons almal gaan, holy shit, ons het nie daaraan gedink nie. Ja, daar was niks niets, daar was my niks niets in die brief wat ek gedink het, okay, hierdie is 'n perspektief wat ek nie aan gedink het nie, en ek kan my gewig agter hierdie perspektief gooi. Niks is dit nie. Dis geuite, holrige ryde feite, wat ons almal van weet, en ideologieë en opinies. Exactly.
En ja, wat nog nie lekker by my sit nie, is die feit dat in hierdie onderhoud wat vir my uitgestaan het, is dat Ernst Roet spring op van, hy vat die aanbieder aan en hy sê, jy hou nie heeltyd aan oor hierdie ding van white genocide. Ek het al hoeveel keer vir jou gesê, ek het al vir Trump laat weet, hier is nie 'n white genocide nie. Kan jy ophou daarmee? Kan ons praat oor die ander goed wat aangaan? Oor die feit dat daar soveel verkrachtings elke dag in ons land is, soveel moorde elke dag in ons land, dat die land vergaan, dat daar land grabs is, dat daar soveel race-based laws is, want dit is wat dit is, daar is race-based laws in hierdie land. En jy weet, dan begin Piet lag, en dan dink ek, ag Piet, come on, ek ken jou beter as dit, jy kan 'n beter argument vorm as hierdie. So, ja, Matthys, ek weet nie, hierdie hele ding is my net, ek voel, daar's 'n skeur, in hierdie onderhoud het Piet vir Ernst, left wing genoem, het Ernst vir Piet, het ek nou gesê, Ernst het vir Piet 'n left wing genoem, Piet het vir Ernst 'n right wing genoem. Hierdie is baie hektiek terme wat julle besig is om uit te gooi, en ek dink, julle is besig om die normale Afrikaner te vervreem van julle eie gedagtes. En ja, Ernst beklei heeltyd van Piet, jy dink nie prakties nie, is 'n klomp akademici wat hierdie brief geteken het, en ek stem met Ernst saam, dis 'n klomp akademici met ideologiese idees. Piet beklei dat, jy weet, jy's 'n verregse, en kan ek iets sê, dis 'n klomp akademici met ideologieë, maar ook van die mense wat dit onderteken het 'n etlike paar maande terug gesê, hulle is nie meer Afrikaners nie, hulle assosieer nie meer met 'n Afrikaner nie, en Afrikaner identiteit nie, en nou skryf jy 'n brief om te sê, ek is 'n Afrikaner, en jy kan nie hierdie goeie sê in my naam nie. So, wat is jy? Besluit net gaan eers vir my daar. Baie goeie punt wat jy daar maak. Ja, so wat, die moesje, ambiguity. Excuse my Engelse woord. Piet en Ernst. En ek praat van Piet en Ernst, maar ek noem Piet en Ernst, maar ek praat eintlik van twee groepe mense hier, en dit is minority groepe. Matthys is baie klein groepe, en hierdie ouens is besig om mekaar te beklei. En ek dink hulle verloor die groter bulk van die Afrikaanse bevolking. Die bevolking is die ouens wat boer, of dit nou boere is wat heeldag op die lande werk, en hulle, they just trying to make shit work. Of die res van ons is wat nog werke het, of dit nou is in semi-staatsinstansies, of dit is in private instansies, of dit is dat ons eie besighede ran, en ons probeer net flip and survive. Hierdie groep mense het nie tyd vir hulle ideologieë en hulle kak-argumente nie. So kan ons net saam staan. Dit is my baie interessante plek waar die Afrikaanse volk is. En ek dink dit gaan 'n absolute definieerde oomblik in ons geskiedenis wees. Hierdie volgende paar jaar. Want dit voel vir my asof, wat hierdie mense, wat Afrikaanse invloedryke mense, of wat, ek kan nie onthou wat hulle genoem het nie, dink ek, rarig. Maar okay, as dit is wat julle dink julle is, dan is dit wonderlik, en ek gun dit vir hulle, maar ja, soos wat hulle ook opgestaan het gesê het, julle praat nie vir ons nie, wil ek ook sê, maar nie een van julle groepe praat vir die meerderheid van ons nie. Nie een van die groepe praat vir my nie, as ek eerlik moet sê. Waar is die gematigde middel? En ek dink jy is heeltemal reg, ek wonder baie oor die Afrikaner, en of ons in so 'n krisis is, so half eintlik in die momentele verjaarsdagjaar van Afrikaans wat 100 is. En ek onthou van die gesprek wat ons gehad het met Jacques de Villiers, wat hy gesê het dat Afrikaans is nie net vir 'n taal nie, Afrikaans is 'n identiteit. En is ons nou op daai punt waar die Afrikaanse identiteit weer moet geherdefinieer word, van wat beteken dit nie vir die right wing of die left wing om Afrikaans te wees nie, maar wat beteken dit vir die Afrikaner wat Afrikaans praat? So hier's my teorie, en ek weet het nou gul gebruik oor beide die team Piet en team Ernst, maar hier's my teorie. Ons is definitief daar, Matthys. Ons is definitief daar waar daar is 'n grey area, we're in Whitewater, en daar is 'n herdefinisie wat moet plaasvind. En hierdie ouens het dit besef. Hulle het dit 3 maande terug besef. En hulle begin gryp aan dinge, en hulle wil dit nou herdefinieer.
Hulle wil die baanbrekers wees. En hulle probeer nou enige weg vind om hierdie ding te kan herdefinieer en om in geskiedenis af te gaan. As ons hierdie Suid-Afrikaanse volk op 'n manier, ek weet nie of ek dit reg uitspreek nie, but I think they saw a marketing opportunity here. They saw a market. Jy verstaan want as ek gaan kyk en ek wil regtig nie op tone trap nie, maar ek gaan dalk op tone trap. As ek gaan kyk na van die mense wat die brief onderteken het of deel is van die outeurs of die initiële outeurs, dan wonder ek, is dit 'n manier vir jou om geldig te bly, om relevant te bly. En wat is die plan? Want met die petisie, as ek die website reg verstaan, van afrikanerversa.co.za, wat die brief opgeloods is, dan is daar 1556 mense wat die petisie nou al geteken het, wat saam met hierdie 40 Afrikaanse stemme staan, om te sê dat nie in ons naam nie. So ek dink ons is regtig hier aan die verwye poulaars, en hy so gepolariseer op die storm die gesprek. En dan sit jy aan die ander kant met 'n AfriForum en 'n Solidariteit wat sy eie agendas dryf en sy eie spel speel, maar hulle sit met 'n getal van, ek dink dit is 600,000 lede, as ek dit nie mis het nie. So daar's 'n klein bietjie meer power maybe in dit. En die lede het vir hulle 'n mandaat gegee om namens hulle te praat. Ek dink ook, ekskuus Matthys, ek wil aanlas by dit. Ek dink ook daar's 'n klein bietjie meer, en weer eens ek probeer objektief na die goeters kyk. En ek weet ek doen nie, maar ek probeer. Daar's 'n klein bietjie meer legitimacy in AfriForum en Solidariteit as wat daar is in die 40 Afrikaners. En laat ek vir julle vertel hoekom. Want AfriForum en Solidariteit, in my oë, praat nie net nie, hulle het al goed gedoen. Hulle doen goed. Goeie punt. Hulle sit, they put their money where their mouth is, they put their actions, they've quit their jobs, they created hierdie hele ding, hulle staan agter dit. Hierdie ander groep, ek weet Ernst het in die onderhoud het hy ook gesê, is predominantly akademici, en Piet het teruggekap en gesê, dis 1% van die ondertekenaars is akademici. Rarig Piet, I love you man, maar gaan kyk weer na jou wiskunde, en gaan kyk wie daai ding geonderteken. Dis nie net 1% nie. So julle praat baie, en julle het baie idees, en as academics is julle briljant. Dit is wat julle moet doen. Julle moet gedenke challenge, julle moet mense idees challenge. Ons het julle nodig, verseker. Maar as dit kom van, as ek na die twee groepe moet kyk, en kyk wie het regtig al iets vir die Afrikaner gedoen, beyond dit al iets gedoen vir hierdie land, vir die breder bevolking van hierdie land, Ek weet, hulle gaan nou dalk na die onderhoud luister en sê, hierdie girl wat ons kritiseer, kan nie eens Afrikaans praat nie. Sy kan nie eens Afrikaans praat nie. Ja, so, maar ek is ook 'n akademikus, so julle kan dit maar daaraan afskryf. Ek is ook maar 'n weak academic. Matthys, dan moet ek vir jou sê, ek sit my muscle eerder agter iemand wat iets doen, wat al iets gedoen het. En ek dink dit is so half die temperament of die temperatuur wat ek kry van mense met wie ek praat en ander mense se opinies oor dit is niemand is in een van die twee kampe nie. Die groter meerderheid van mense met wie ek praat is nie in een van daai twee kampe nie. Maar almal se ding is kan ons net iets doen. En dan dink ek, is jy reg wat jy sê, jou gewig slaan dan dalk 'n bietjie meer na die, kom ons noem dan na die regse kant toe van 'n AfriForum en 'n Solidariteit, because they are actually creating something. Hulle is besig om iets te bou. En daarvoor het ek die wêreldsrespek vir wat hulle gedoen het die afgelope ruk. Weereens, ek is nie noodwendig ingekoop in al hulle ideologieë nie, maar hulle doen iets. Hulle bou iets. Nee, ek het om as ek met 'n vergelyking maak, Matthys, dit gaan oor die vergelyking vir my is in die area waar ek bly, sien ek elke dag hoe mense hulle geld en hulle absolute fisiese aksie sit om ons woonbuurt te verbeter. En jy sien hulle uit op die straat, jy sien hoe trek hulle bossies uit, jy sien hoe plant hulle by ons ook. Ja. Jy sien hoe gooi hulle geld in bankrekeninge in, hoe
betaal hulle vir die wat noem hulle dit, die Home Owners Association. En dan het jy die ander mense op die groep wat net fucking wara. Hulle kan net ietsie sê op die groep, maar waar's jy? Waar's jy wanneer dit kom by 'n bydrae maak vir die Home Owners Association? Ja, maar en daar sien ek nee, ekskuus, maak klaar, want ek het ek dink dis net vir my, dis my 'n prinsip. Daar gaan dit nie net oor wit en swart of enige swets nie. Daar is dit alle rasse wat saamkom en ons maak iets beter. En ja, dit is wat vir my so sad is oor hierdie fight wat tans aan die gang is. En wat vir my waar los dit ons? Wat vir my meer afbis die afloop ruk in die afloop paar weke praat ek baie met mense en almal sê net die hele tyd dat hulle word net al hoe armer. Dit is nou so half die tema van 2025. Ons het armer. Duidelik nie die 40 nie. Duidelik nie die 40 nie. Ons moet duidelik nie. Wat doen hulle? Hulle het groot pensioene. So dis wat dit is. Dit help dalk. Maar die breër spektrum Suid-Afrikaner is armer in November 2025 as wat hulle was in Januarie 2025. Maar dan moet jy nog steeds betaal vir 'n Home Association of vir 'n gemeenskapsgroep om seker te maak die slaggate in jou straat word reggemaak, die ligte in die straatligte word reggemaak, want die regering doen dit nie. Jou munisipaliteit doen dit nie. Dit is 'n groot gedeelte van ons land, is dit ongelukkig waar dit is, dat gemeenskap moet betrokke raak op 'n finansiële vlak om net seker te maak dat jou omgewing op 'n sekere level is waar jy kan lewe. En dit is alles na tax money. So nadat die regering die tax gevat het van jou, moet jy nou nog geld uitgee vir hulle om die werk te doen wat hulle nie doen nie, met die geld wat jy eintlik vir hulle gegee het om te doen. En dis 'n gedeelte in die brief wat vir my so half 'n krop in die keel was, wat daar gesê het dat die onregte wat apartheid gedoen het, moet ons bystaan en ons moet verstaan dat ons moet nog steeds amper boet daarvoor. En dis hoekom ek vir jou sê dat die white guilt is besig om vir my so half 'n bietjie te veel te raak, en ek is nou al daar waar ek bereid is om my volksspele klere op te hang, om dan te sê, as dit is die geveg wat die Afrikaner op die stadium het, dan maybe is ek nie 'n Afrikaner nie, want daar's nie 'n gematigde Afrikaner stem nie. Ek wil nooit hê jy moet dit sê nie, Matthys. Maak my baard soos jy dit sê. Dan is ek en jy die gematigde Afrikaner stem. I'm sorry, but I will never. Jy sal my nooit nie 'n Afrikaner noem nie. Al meng ek my taal, al vloek ek soos 'n matroos, al ken ek nie altyd al die feite nie. Daar is sekere dinge in Afrikanerdom wat my In die kultuur wat my maak wie ek is, en ek sal dit nooit nie wees nie. Maar ek dink dit is die probleem wat hierdie twee pole nou begin doen. Is hulle is besig en hulle begin die gematigde Afrikaner eintlik wat die balk is in my opinie en jou opinie dalk, I don't know, kan nie praat vir almal nie, maar hulle is besig om daai groep te alienate. En dit is die probleem. Beide van hulle. Maar dan kyk jy na wat met Afrikaans is groot in Pretoria gebeur het, en dit was ongelooflike shows geweest, en apparently was dit 'n van die beste produksies nog. Karin Loubser was die regisseur van die produksie geweest, en Larika het haar laaste amptelike optrede gedoen, en dan kyk jy na daai, ek ook, en dan kyk jy na daai video's en jy sien wat mense sê wat daar was, en dan dink jy net maar eintlik gaan dit goed met die Afrikaner. Maar dit is die bulk van die Afrikaner. Ons het ons dinge en ons het ons struggles, en ja, ons sukkel om kontrakte te kry, ons sukkel om besigheid in te kry. Ons sukkel om ons klou vir lewe en dood aan ons jobs, want ons weet as ons hierdie job verloor, is daar nie 'n ander een nie. Tensy jy hom in Londen gaan kry of in Kanada of in Australië. Hy is nie hier nie. Dit is die realiteit. Maar steeds klou ons hier, ons maak dit werk want ons love it. En dit sien jy in die goeders deurkoms as Afrikaans is groot. And we still creating. Maak nie saak tussen al die Afrikaner het aanhou besighede bou. En jy weet, dis ook 'n ding wat vir my so sad was in hierdie onderhoud ek geluister het, waar dit pertinent gemention is van die Afrikaner het nog steeds nie toe grips gekom met hulle privilege nie.
En ek quote nou hier, met hulle privilege nie. Hulle erken nog steeds nie, hulle privilege nie. Na 30 jaar, regtig, ons werk vir hierdie goeders. Ons werk vir hierdie goeders wat ons het. Ek het nou nog 'n onderhoud geluister van, ekskuus ek kan nou so interrupt met op hierdie punt van Willem Petzer. Wat hy statistieke gewys het of gegee het van die Afrikaner wat eintlik wonder bo wonder as gevolg van al die rasgebaseerde reëls en regulasies in Suid-Afrika eintlik nog steeds baie ryker is as meerderheid van ander ten spyte van, né? Van Suid-Afrikaners ten spyte van. So dit wys jou dit gee vir jou wel die idee van die Afrikaner se vermoë en se deurdruk. Daar's 'n mooi woord wat ek nie nou in Afrikaans kan dink nie, maar tenacity. Dit gee vir jou 'n baie goeie idee van waar dit vandaan kom. En sommer op daai punt daar's 'n moes interessante onderhoud wat hy met Gareth Cliff gedoen het. Jy het dit actually vir my aangestuur wat ek oor die naweek gekyk het. Die ene en ek dink dit is 'n belangrike onderhoud om moontlik na te gaan kyk as jy dit nog nie gekyk het nie. Yes, ek rekomend dit vir almal. En weer eens, dit gaan nie oor is dit regs of is dit links nie. Dit gaan oor die feite. Dit gaan oor primêre navorsing hierdie ou wat Willem is. Petzer is, het actually gaan navorsing doen. En wat is die goed wat ons nog nie ontgin het in die geskiedenis nie? Kom ek vertel vir julle. En ek moet vir jou sê dat 'n hele klomp, ek kan nie sê skille van my oë afgeval nie, maar ja, ek dink almal moet gaan kyk. Eerlikwaar. Ek dink ons sal die link aan die onderkant van die beskrywing sit as jy nog nie gekyk het nie. Gaan kyk dit. Dit was 'n baie interessante onderhoud wat hy met Gareth Cliff gehad het oor die geskiedenis en nie noodwendig die wanpersepsies. Ek dink dit is 'n belangrike stukkie onderrig en ek dink 'n mens moet tog 'n notas maak van wat Willem Petzer sê van die belangrike dinge en gaan ondersoek dit vir jouself en gaan double check. Natuurlik. Gaan double check of hy korrek is hieroor. Moenie alles vat vir 'n piece of cake nie, maar ek dink daar's baie belangrike inligting wat nie die media agenda dryf nie, wat in die afgelope 30 jaar van die tafel afgevee is. En ewen goed is Colleen wat ek nie geweet het nie. Ek moet eerlikwaar sê, ek het dit nie geweet. Wat ek nie geweet het nie. Ek was wow. So ja, I was really blown away. So ek dink gaan doen jouself 'n guns, gaan kyk na die onderhoud. Dis 'n uur lank en maak jou eie afleidings van dit en besluit wat jy wil gaan navors of fact check. Maar dis 'n goeie stukkie geskiedenis opvoeding wat ons dalk almal gemis het die afgelope 30 jaar. En die premise is dit gaan oor die geskiedenis van apartheid. En eintlik baie interessant vir my gewees. Maar terwyl ons nog steeds op die rassegoeders is, natuurlik een van die groot goeders was die banner wat afgehaal is deur Solidariteit en AfriForum. En dit was groot chaos. Panjasa Lesufi het in sy beste Prada broekie gekak. En dis toe nou verwyder. Waarvoor ek en jy betaal het. Waarvoor ek en jy betaal het en ook natuurlik betaal het vir die droogskoonmaker daarvan en die drywer wat dit gaan oplaai het en aflaai het. Maar dit het natuurlik nou nie AfriForum gestuit nie en hulle het nou op 'n klomp ander plekke dieselfde banier opgesit of dieselfde advertensiebord of mense kan eintlik sê dis advertensiebord en dis seker maar propagandabord as jy dit dalk wil reg sê. Dis nou alles natuurlik net voor die propaganda, nee. Maybe, I don't know, depending on what lens, wat se hoe kyk jy uit. Want dis nou alles voor die G20 wat eers kom in 'n naweek afspeel in Nasrek en dit gaan om nou basies te sê Suid-Afrika is the biggest race-based laws country in the world. Which is a fact. Which is a fact. You cannot dispute that. Daar is bewyse daarvan. Gaan kyk na ander lande se race-based laws, al die lande in die hele wêreld en vergelyk dit met Suid-Afrika se and you will see that it is a fact.
142 as ek dit nie mis het nie. En die eindkoms van dit eintlik is dat die afval van die bord het baie meer aandag getrek as die actual bord. Want mense is daar verbygery het, hulle sou dit gesien het en hulle sou gedink het, okay, is dit waar, is dit nie waar nie, dit miskien dalk moontlik op Twitter gesit het en 'n opinie daaroor gehad het. Maar toe Joburg besluit het om dit af te haal, toe versprei dit soos 'n veldbrand. Panyaza besluit het om dit af te haal, versprei dit soos 'n veldbrand en nie net in Suid-Afrika nie. En daar moet ek dit dalk nou maar gee, ook vir AfriForum en Solidariteit. Ek dink dit was dalk moontlik deel van hulle strategie gewees. And it worked brilliantly. Brilliantly. Classic marketing. Ek sê dit is, ons gaan terug na dit toe. We're going back to classic marketing en dit werk soos 'n bom. Guerrilla marketing. Ja, guerrilla marketing, hulle het baie goed gedoen. Hulle het actually nou refund gekry in die hof. Ek sien gister het die hof geroel dat hulle ek dink Gauteng, Panyaza se Kingdom moet hulle terugbetaal vir al die kostes wat hulle aangegaan het vir die advertensiebord. En die advertentiemaatskappy ook. Ja, en ek meen net die traction wat hulle gekry het op sosiale media is ongelooflik. So ja, dit is waar ons terug gaan. Tradisionele bemarking, ons moet terug gaan soontoe en ek dink hulle het baie goed gedoen daarmee. Ek dink op daai punt net van tradisionele bemarking, is ek dink, ek en jy het nou voor die tyd ook daaroor gepraat, is dat ek dink een van die groot probleme is, Colleen, is ons word die heeltyd gesensor en eintlik is dit self-sensor. Ons self-sensor ons die heeltyd. Want jy is so versigtig oor wat jy sê. Kan ek dit sê? Mag ek dit sê? Moet ek dit sê? Wat as ek dit sê? En daar kom Solidariteit in Suid-Afrika en sê dit soos dit is en wys eintlik vir jou dat jy word gesensor. Dit is eintlik presies wat gebeur het. Dis amper so 'n ding wat ons in die zeitgeist wat ons die meeste skree, nê? Ons skree free speech, is 2025, free speech in every country. But actually is dit die ding wat ons die minste het, is vryheid van spraak op die oomblik. As jy kyk na wat gebeur in die UK, ek post 2 weke terug, ek het vir jou gaan kuier, of 'n week terug, post ek hoe pissed off ek is, en ek post foto's van, daar's nie 'n enkele robot. Ja, daai een Vrydag aand, ja, ek onthou. 'n enkele verkeerslig wat werk van Loniel af, kom ons sê Fourways, tot in Brooklyn, is daar nie een enkele verkeerslig, en ek is probably deur 'n stuk of 13 van hulle. Nie een wat werk nie. En ek sê, maar ek is nie vreeslik kontroversieel nie. Ek sê toe maar net, jy weet, dit is net maar hoe dit is, en brought to you by our lovely government, en almal wees maar net gaaf teenoor mekaar. Dis November en kom ons lag en wees gaaf teenoor mekaar, want ons almal suffer dieselfde leierskap. En hier kry ek 'n comment van 'n vriend van ons in Londen en sê, wow, dit is my amazing dat jy dit kan sê, want as jy dit in Londen gesê het, was jy nou gearresteer. Maar die heeltyd skree ons in die zeitgeist, en weer eens bring ek die akademie hier in, die akademie, die idealiste, ons skryf hieroor, ons publiseer hieroor, ons kry geld hiervoor, want ons publiseer oor vryheid van spraak, en intersectionality, en al hierdie bullshit, wat nie bestaan nie, wat ons net oor praat, en oor skryf, en deur goewerment, wat noem mense, subsidies, is daar 'n ekstra ou bonusie in jou rekening elke einde van elke jaar, want jy het gepublish oor al hierdie goeders wat nie bestaan regtig nie. Want as ons regtig daarna kyk, vryheid van 'n spraak bestaan nie. Kan ek en jy regtig sê wat ons wil, Matthys? Elke keer na hierdie klets onderhoud, ek meen ek werk vir 'n semi-staatsinstansie. Ja, elke keer na die klets onderhoud vir 3 dae nip ek. Moes hierdie uitgegaan het. Nee, ons het al 'n paar gere-edit. En dit sad, maar ek meen dit het ook gebeur ruk terug toe met die hele opspraak wat daar was met die ander podcast wat toe nou gesoe is. Ek meen, maar dit was eintlik die ding van die medium gewees, van daar's volledige vryheid van spraak, maar ja, is daar regtig, want hier sit ek en jy in any case en ons sensor onsself oor wat ons sê.
Want So is dit dat is die beleidsmakers maak een reël, maar hulle enforce 'n ander reël. En kan ons dit terugbring na white privilege, black empowerment, BE, EE, al hierdie dinge, dat hulle praat een ding, maar hulle doen 'n ander ding. Presies dieselfde ding. Is presies dieselfde ding, Matthys. Wel, ek dink BE is 'n spreekwoordelike voorbeeld daarvan, van hoeveel biljoene, ek dink is 1 triljoen rand wat net gesirkuleer het teen 100 individue of 100 families. Ja. So ek ben dit sê vir jou, dit was die reël, dit was die intensie, en as jy gaan lees in enige wetgewing wat uitkom, government wetgewing, is daar die preamble, en dan daai eerste paragraaf sê vir jou, dit is die intensie van hierdie spesifieke wetgewing. Dit is hoekom hierdie wetgewing bestaan. En as jy nou daai ding van broad-based black economic empowerment gaan kyk, en dit wat gebeur het in die praktyk, is dit wêrelde uitmekaar. Wêreld uit mekaar uit. Dit het niemand wat dit moes empower nie. Ek luister vroeër gister, luister ek na onderhoud op BizNews, ek vergeet nou die ou, en hy maak hierdie calculation, was op die Sondag Business Show, wat Neil de Beer altyd gedoen het. Yes. Ek vergeet, ek is jammer, bra, dat ek nie jou naam kan onthou nie, want jy het sulke goeie navorsing gedoen. En hy maak 'n calculation oor al die geld wat al gesteel is in korrupsie in hierdie land, vanuit die ANC aan bewind is. En hy gaan doen toe 'n vergelyking met wat ons alles met daai geld kon doen. Dis net van die goed wat ek onthou is, byvoorbeeld, ons kon hospitale gebou het wat vir 200 geboorte kon gee aan 250,000 beddens. Hospitaalbeddens. Hoeveel werke? Dis net 'n deel. Gaan saam met daai hospitaalbeddens, né? Hoeveel werke, Matthys? Exactly. That's where the empowerment comes from. Nou met die race-based laws, ek weet net vir my en jou as small business owners ook. Hoe gaan ek en jy ooit as wit mense tot op 'n plek kan kom waar ons kontrakte kan kry, tot op 'n punt waar ons mense kan begin employ? That is empowerment. Dit is hoe ons hierdie mense gaan begin empower. Maar hulle kan dit nie so sien nie. Black economic empowerment was the black elite economic empowerment. That's all that happened. Hierdie ander dude wat 280 miljoen rand, dink ek, het die ou gesê, spandeer dit aan luxury cars. Hierdie ou wat nou gearresteer is in hierdie public. Met die Tembisa skandaal. 280 miljoen rand het hierdie dude spandeer aan karre. This is sickening. This is a crime against humanity. This is what it is. So ja, ek stem saam daar met Ernst Roots. As ek in 'n onderhoud moet sit en ek word heeltyd getakel deur die extreme leftists in hierdie land. En dies wat julle ingeroep het van Frankryk af, wat by the way nie eers Frans is nie, hulle het 'n Afrikaanse aksent, but nonetheless. En julle takel my om heeltyd oor genocide. Julle ignoreer al die res. Julle ignoreer die feit dat in hierdie land, vergeet van wit mense, in hierdie land is soveel miljoene swart mense vir wie Mandela en sy medestrugglers beklei het vir vryheid ingedoen. Hulle het dit nie gekry nie. Julle vergeet van dit. Ek sit met 'n huiswerker tans wat deur jare en jare se gender-based violence gegaan het. Tot op 'n punt waar haar man haar probeer vermoor het. Waar sy nou al by haar 4de hofverskyning was. Die staatsaanklaer het nog nie een keer met haar gepraat nie. Ja, maar ook die polisie het na haar huis toe gegaan en gesê sy moet die saak laat val. Ja, ek kom nog by dit. Die regter stel elke keer die saak uit en sê vir haar in die hof, maar kyk hoe oud is jou man? Hy is 70 jaar oud, né? Kyk hoe oud is jou man? Hoekom wil jy dit nou aan hom doen? My fok, daai man was nie so oud toe hy mes gevat het en haar 2 keer gesteek het nie. Dan kom die polisie, haar local polisie kom by haar huis aan en kom intervene met haar en sê, ons dink jy moet die saak laat vaar. Ons dink jy moet die interdik laat vaar, want jou vir 'n land wat GDP skree. En dan wil jy nou vir my sê, dan wil jy nou nog steeds vir my sê, na 30 jaar,
is die probleem in hierdie land dat ek is privileged. Ek is privileged. Nee, die probleem in hierdie land is 30 jaar is julle aan bewind en julle het nie hierdie goed vir julle eie mense opgelos nie. Die beloftes. En nou gaan ek weer môreoggend worry of ek my werk gaan verloor. Jy gaan okay wees. Jy gaan okay wees. Ek het vir jou bed, jy gaan okay wees. Ja, clean, ek weet dit is actually so sad as mens regtig op grondvlak gaan begin kyk wat het die afgelope 30 jaar gebeur. En ek dink ook dat wat in hierdie waterskeidingsjaar van 2025 gebeur het. En ek onthou so goed aan die begin van die jaar het Catherine vir ons gesê dit gaan 'n waterskeidingsjaar wees. En in hierdie jaar gaan ons begin, you're going to see the wood for the trees. En jy gaan dinge gaan oopvlek. En dit is regtig hoe 2025 nogal vir my voel. Is dat ons almal het geweet vir hoe lank die is 'n probleem. En dit kyk nie die intensie gevolg van wat die wet eintlik was nie. En dan gebeur goeie soos die Tembisa skandaal en dan gebeur 'n klomp ander goeders. So ek dink ek kan glad nie onthou wat ek nou wou gesê het nie, maar ek dink wat vir my net so sad is. Ons het 'n bietjie hoop, Matthys. Is dat hoop. Daar is soveel chaos op die stadium. Nie net in Suid-Afrika nie. Gaan kyk hoe lyk dit reg oor die wêreld. Dis absolute chaos. En dat 'n gemeenskap wat eintlik, en nou praat ek weer terug van die Afrikaner gemeenskap wat eintlik nog altyd so getrou was aan sy identiteit en aan sy waardesisteem en dit wat hy voorstaan as Afrikaans, as kultuur, is nou ook besig om te splinter. En dit is vir my sad. Dis nie eintlik wat ek wou gesê het nie, maar ek het dit nou maar gesê. Nee, ek dink dit is baie sad. Ek dink al die ouens wat die hardste skree. Ek sê maar ek weet julle dink julle doen iets goed en julle kry opinie daaroor. Julle kry julle opinie oor, maar ek dink julle doen meer skade as goed op hierdie stadium. Ek dink dit sal 'n beautiful dag wees. Dit sal 'n Madiba tipe dag wees. As julle almal om 'n tafel kan kom en kan sê hoe vat ons hierdie vorentoe. In steede van om te sit en te dink hoe julle plekkie in hierdie son kan kry. In die son kan kry van die herdefiniering van die Afrikaner. Maar hier sit ons op die vooraand van die G20 en apparently gaan die 20 moedhede vir ons sê hoe vat ons die wêreld vorentoe oor die naweek. Dis natuurlik ook in moeë klaar. Ek sien die Amerikaners het nou ook die laaste doodsteek ingekry want hulle onlangs gesê dat dis nie die G20 nie, dis die G100 as gevolg van Suid-Afrika wat ek dink 22 of 24 ander lande ook genooi het na die beraad toe. Die essensie is maar eintlik dat dit is die G20 lande wat die beraad hou. Maar kyk, Suid-Afrika gaan mos maar alles oor inclusivity, nee? Maar die inclusivity. Ek dink dit is moet dan terug gaan na jou roots toe, nee, Matthys. As mens kyk na die VN ook, jy weet die VN raak ook al meer irrelevant en ek dink hulle moet teruggaan na hulle roots toe en hoekom hulle regtig bestaan. Purpose. En hoekom hulle hulle is geskep na die Tweede Wêreldoorlog, maar ja, ons het nou 'n interessante gesprek met Camilla daaroor gehad, ja. Ja, ek dink hulle moet terugkom om 'n tafel en gaan, okay, maar hoekom moet ons nog voortbestaan? En ek dink dieselfde met die G20. Die G20 is gestig, ek dink na die big economic crash in 2008. Ja. Is die G20 gestig om te sien hoe kan ons hierdie ding nou bietjie meer panser en so aan. En dit is nou verby en ek dink die G20 moet weer bymekaar kom en gaan, maar hoekom bestaan ons nou nog regtig en wat is regtig ons purpose? Want op hierdie stadium voel dit vir my of dit is net maar 'n big wank. Al die wêreldleiers kom mekaar en ek is jammer of jy van Trump hou of nie. He's not into that. He's into deal making. He's not into coming together and dat jy sy beel blaas nie. Maak nie saak wat jy van hom dink nie. Ja, wel, hy het nou basies eintlik gesê, hy het nou uitgekom gister en eergister is dat Suid-Afrika se G20 is 'n joke, maar ek dink ons kan dit seker net maar vir onsself sê ook, alhoewel die strate in Joburg apparently mooi skoon gemaak word en daar's boontjies geplant en ja net baie gesentreerde. Dis nie hele city of Joburg is skoon gemaak nie, net ek moet eintlik vir julle 'n foto post môre. So die een straat waarna ek ry is letterlik 'n blok van die ander straat af waarin hulle gaan ry, weet ek, want dit is afgebroken. Ja. So daai straat is letterlik
'n blok van Daar's 'n mekaar af. daar is 'n klein winkelsentrumpie tussenin. Ja. 'n Klein winkelsentrumpie. Die een is so vol potholes dat ek gister weer 'n tyre moes vervang. As gevolg van en die ander een is beautifully reteer. Hy was vol potholes 'n maand terug. Hy's nou oorgeteer. Hy's skoon gemaak, die onkruid is uitgehaal tussen die baks en op die pavement. En natuurlik sê Cyril vir ons gister dat dit is nie net vir die G20 nie. Nee, glad nie. Waarvan praat ons? Nee. Dit is nie net vir die G20 Dis vir nie. Suid-Afrika. Maar ons het dit in 20 jaar nie gedoen nie. Maar anyways, ons is mos nou almal onder 'n grans uitgebroei. Maar Trump het basies gesê, of die Amerikaners het gesê, dat volgende jaar, wanneer hulle in Miami gaan bymekaar kom vir die eerste sitting, is dit back to the basics. En dit is die actual G20 lande wat daar gaan wees. En natuurlik is dit nog steeds onder bespiegeling of Suid-Afrika gaan deel wees van die G20 lande. En ek dink dit is die groot ding wat Suid-Afrika nou gaan met baie mooi oor moet dink, oor hoe hulle hierdie hele situasie van hierdie laaste beraad gaan hanteer. Want as hulle gaan druk dat die manifesto, of wat mense dit al noem, geteken word en dat hulle dit gaan aandruk. Trump het dadelik gesê hy gaan dit nie ondersteun nie, behalwe 'n chairman's, ek kan nie onthou wat noem dit, maar iets van die chairman, al wat nou op jou Cyril is, maar nie die hele manifesto van almal wat saamstem, dit is die platform. Maar sien hulle nog vir JD of nie? Nee, daar kom niemand van Amerika mee. Ook kom nou niemand meer nie. Nie as JD nie. Okay. Nie as JD nie. Nee, geen afvaardiging van Amerika gaan dit bywoon nie. En afhangende van hoe Suid-Afrika dink ek hierdie G20 beraad se einde gaan speel, gaan wees of Suid-Afrika nog in die G20 volgende jaar is of nie. En as jy gaan kyk na die goeders, en ek lees nie net van wat aan Amerika afkom nie, van ander plekke ook af, dan is die vraag, hoort ons eintlik daar? Want daar is ander moonthede in Afrika op die stadium wat actually groter is as wat ons is. So do we actually still belong there? Dis eintlik die vraag. Ja. En die groot vraag is I can't find my iPad. En die ander vraag someone stole my iPad, Matthys. Ja, maar toe maar, gaan iemand se skoene se veters vasmaak. Wat is die groot vraag? Sorry. Nee, die groot vraag is ek meen, wat beteken dit eintlik vir my en jou? Of ons daar is en of ons nie daar is nie. Ja, hoe gaan dit my en jou lewe môre verander? Maar it is what it is. Ons praat lekker oor hierdie goeters, want dit is hoekom ons 'n program het, want ons moet oor hierdie goed praat, maar ek moet vir jou sê, in my daaglikse lewe voel ek regtig, en ek dink ons moet 'n bietjie meer oor dit begin touch ook partymal, om vir mense 'n bietjie lig te gee. How do we just go on, guys? Hoe gaan ons net aan en maak hierdie lewe vir onsself baie mooi? Ek was nou weer onlangs in the Rust by Nikki. O, jy was weer daar, ja. The guy who makes life beautiful. Hy was verskriklik bly om my te sien, om ons te sien van klets af. Ja. En ja, toe besef ek net weer, hier's hierdie dude in sy klein milieu, he makes life beautiful. In my en jou klein milieu, Matthys, met ons kliënte, my studente, we try and make life beautiful every day. En dit is al wat ons kan doen, julle. Dit is nie so bad in hierdie land nie. Dit is bad vir baie mense. Ek het baie maal gedink ook toe, daar's baie fisieke goed wat gevlieg het in onderhoude onlangs oor, jy verstaan nie wat 'n genocide is nie, daar gebeur niks, nie eers 'n genocide nie, uitlatings het gemaak word, daar is geen aanval op Afrikaanse mense nie, dan dink ek, wil jy dalk 'n paar, ek het 'n vriend, ek en jy het 'n vriendin, wie se ma onlangs brutaal aangeval is op haar plaas, wil jy dalk vir haar gaan vra, hoe voel sy oor daai statement wat jy nou net gemaak het? Ja, stelling, dankie vir die Afrikaans, Matthys. Ja, hoe voel sy oor daai stelling? Sy het op daai stadium gelê in 'n hospitaal se ICU. Ja. En dit was 'n blaatante rassistiese aanval. So wil jy vir my sê, wil jy daai stelling vir haar gaan maak? Kyk hoe voel sy daaroor. Maar dit is daai, Here, ons spring verskriklik rond vandag. So sorry as jy hier moet luister en probeer uitfigure wat in ons kop aangaan. Maar dit is daai groot ding wat jy partykeer kry van media en akademici en mense met opinies wat in ivory tower sit
Baie hoog bo, baie veilig. Maar het wêreldse opinies oor dit. So net terug op die rus, Nadia Kutse, baie dankie vir die foto wat jy vir ons gestuur het. Ja, was dit Nadia Kutse wat die foto gestuur het? Ja, so moes dankie daar vir die foto wat sy gestuur het saam met Nikki in die rus. So, dit was baie cool, dankie dat jy dit gedeel het. Ja, Nikki die beste advies, hoor. Kyk vir julle sê as jy ooit na Suid-Afrika wil toer, stop by die local plekkies en praat net 'n bietjie met mense. Dit is die amazingste ding as jy begin praat mense. Matthys, ek het hierdie roete uitgefigure. Ek wou daai dag ek wou die Swartberg pas gaan ry het om eventually in Prins Albert uit te kom. En het toe nou maar gekyk op die map en my roete probeer beplan en ek het gedink ek gaan van daar af van die rus af Oudtshoorn toe ry, dan Kongo Grotte toe en dan die Swartberg pas en toe stop ek nou eers by Nikki vir koffie en Nikki sê vir my nee, sussie, nee, daai is nie die pad jy gaan ry nie. Ek gaan nou vir jou wys op die map wat se pad jy gaan ry. En is heeltemal off the beaten track. Totally off the beaten track. En so het ek en my ma gery. Dis 'n bietjie van 'n langer pad, but it's so beautiful. Dis net 'n grondpad deur almal se plase van die rus af tot by die Swartberg pas. So incredibly beautiful. So ja, amazing goeders in die land nog te sien en te explore en goeie mense. Ja, dis daar. Vergeet van hierdie Afrikaners wat so met mekaar stry, julle. Gaan soek die medium, gaan soek die mense wat actually shit doen in hierdie land. Wat goed bou, wat goed create en wat goed mooi maak. Gaan en hulle is off the beaten track. Hulle sit nie in kantore en skryf opiniestukke nie. So, ja. There we go. Ek het nie regtig eintlik meer verder iets nie. Het jy nog ietsie wat jy wil sê? Het jy vir ons 'n leaksite, Colleen, of het jy nie vir ons 'n leaksite nie? Ek het vergeet nie herinner aan 'n leaksite. Yes, jy het my nou nie geherinner aan 'n leaksite nie. Ek gaan gedink. Okay. Ek het ook dis nou ook baie simpel, julle, maar 'n baie goeie leaksite wat ek altyd toepas in my lewe. Maak nie saak of ek travel of net in die lewe gaan nie. Pak altyd vir jou 'n pakkie wet wipes wherever jy gaan. Nee. Maar as jy dit wil elevate na die volgende punt van leaksite toe, want jy moet altyd iets afvee, Matthys. As jy ergens heen gaan en iets is nie lekker nie, dan wil jy dit afvee of jy het dan iets gevat en jy voel nie lekker, jou hande voel nie lekker nie. Jy wil dit afvee. Gisterand by die jiu-jitsu besef ek weer, ek het make-up aan. Shit, ek het nie my make-up afgehaal nie. Dit is 'n groot tragedie by jiu-jitsu as jy make-up aan het, want as dit op iemand anders se gi kom, so die gi is die ding wat hulle aantrek uit vir ding. Ja, daai uit te kry seker is 'n moerse storie. Volk het vertel vir my, ek het 'n paar weke terug met 'n ou gerol en toe nou make-up oral op sy gi gekry. En toe moes ek toe nou die volgende week het ek vir my hele bottel Vanish gevat. Vir hom gesê I'm so fucking sorry. Is vir Vanish, I'm so sorry. So ja, so om jou wet wipes 'n klein bietjie te elevate. Kry vir jou 'n wet wipe wat gesouk is in mineral water. Mineral. So mineral water. Nie mineral nie. Mineral. Nee, mineral. Ja, nie minister is niks met die kerk uit te waai nie, julle. Niks met die kerk uit te waai nie. Johnson & Johnson maak hulle, Garnier maak hulle, enige skoonheidshuis maak hulle. Mineral water. En mineral water is die ding wat girls gebruik om hulle make-up af te haal. So daai white wipe. O, daai white, dis 'n toner of wat? O nee, die toner kom voor die okay, anyways. Nee, dis 'n make-up remover. Ja. Maar hy is baie goed, ja. Hy so my ouma sou gesê het hy kan kak van 'n wolkombers afhaal. Jy moes maar vir hom mineral water gegee het om van sy gi te was. Ja, nee, ek maar vir hom Vanish nou. When it's there, you got to pop it in the washing machine, hè? Ja. Anyway, ja. So kry jy daai wipes, klein pakkie, dra dit oral saam met jou. Dit gaan jou lewe elevate, dit gaan jou heeltyd laat vars voel en dit gaan enige onsmaaklikheid om jou verwyder. Dis my leekste tip. I had to improvise. That's the best I can do. Dit klink vir my mooi. So ek dink ons almal moet maar vir ons Mistral water. Mineral water by Randhuis. So as jy met 'n ver linkse of 'n ver regse, maak klaar. Ja, dan kan jy dit sprinkel soos die pap. Exactly. Ja, dan sprei jy net so. Jy weet daai klein spuitbotteltjies. Dan kan jy net so spuit. Ja. Ja. Laaste gedagte, Matthys.
Happy birthday to you. Oh. Happy birthday to you. Dit was ook Happy birthday. Ja, jy het genetjie gaan onglip. Baie geluk met jou verjaarsdag, Matthys. Baie dankie, Colleen. Ons fearless anchor het verjaar julle. Baie dankie. Het jy lekker persente gekry? Ek het gesien aan die tafel het dik gestaan met persente. Ja, nee, dis beautiful as jy begin ouer raak en jy begin agterkom met jou vriende jou baie goed ken. Hulle koop vir jou drank en sigarette. Dan weet jy het goeie vriende. Drank, sigarette en vouchers. Ja. Nee, so ek kan nou in lockdown ingaan. Ek het genoeg whisky om 'n hele lockdown deur te sit. So dis vir my heerlik. Kan ek kom intrek? Jy kan kom intrek. So ja, dit het ook gebeur. Natuurlik was ek baie distraught geweest, so ek die volgende dag wakker word en toe onthou ek dat Cyril Ramaphosa verjaar die dag na my, die 17 November. So, is hy 'n Scorpio? Hy's 'n Scorpio. Hy's 'n super swak Scorpio. 17 November verjaar Cyril Ramaphosa. Nee, hy's ewen 'n teleurstelling vir Scorpios. Hy's 'n teleurstelling vir hulle. Jy moet hom uitwerk. I didn't want to say that, maar ja, ek was weer eens, elke jaar as ek geskok, want ek vergeet dit eintlik elke jaar, en toe onthou ek dit weer, dat hy verjaar die dag na my. So, ja, happy birthday, Squirrel. Maybe he got a new iPad. Oh, look, I got a new iPad. Well, ek weet nie of hy 'n nuwe iPad gekry het nie, maar hy het 'n moerse blowjob gekry by Gayton McKenzie op social media. So, at least he got something. Gayton has turned into such a little whore. What a disappointment that is as well. Ja, shame. Gayton, hy wil ook maar net seker maak dat hy 'n werkie behou, né? Dis maar seker almal se ou ding. Ek dink dit gaan maar oor die ego. Maar anyway, Matthys, ek wens jou 'n beautiful nuwe lewensjaar. Baie dankie, Colleen. En ja, vat elke dag met al die passie in jou hart, bro. Elke dag met die passie in my hart en 'n botteltjie Mistral water om al die kak af te was. That's what we gonna do. Net so. So dit was 'n klets. Dankie dat jy geluister het. Ons is terug volgende week met nog 'n klets. Bye. Kyk, toe ek nog jong was, my ouma het altyd gesê, raai het vir my weer gejaag, toe hoor ek dit mense. Soms hoor ek maar net, en dit is allemaal goed.